Hebreërs 6 vers 1. Daarom moet ons nie bly aan die begin van die prediking aangaande Christus nie, maar na die volmaaktheid voortgaan sonder om weer die fondament te lê van die bekering uit dooie werke en van die geloof in God. In ons teks hierbo is die woord na in die Grieks die woord epi. Hierdie klein woordjie na in die konteks van geloof is uiters belangrik om te begryp, want dit verwys na 'n spesifieke dimensie van geloof. 'n Geloof na God, 'n uitreiking na God. Nie slegs die leer aangaande God of in die teks hierbo se geval Christus nie, maar laat ons 'n geloof toelaat in ons verby die leer van God na 'n wandel in geloof met God. Dis reg, ja. Basiese geloof is om te hoor van God in Christus. Volwasse geloof is om saam met God te wandel in verhouding, om Vader God te behaag vanuit jou Christus posisie.